Hierdie is Landbouweekblad se weervenoot video vir Stellenbosch. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 97%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 385 mm reën gehad, 128% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad dae staan tot dusver op 1287. Dit is 92 graad dae laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 9,8 grade. Die hoogste is 21,7 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 12 grade, matig en binne normale grense. Net 0,6 mm reën word die week verwag. Die hele week is stil. Geen noemenswaardige winddae nie. Wind bly deurgaans onder 15 km/h. Let op: windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 2 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Donderdag matig wees. Dus is die risiko vir swamdruk hoog. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om die stil, droë weer te gebruik vir 'n voorkomende swamdoder toediening. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf Metos-stasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê. Aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.